Voor ons dan weer met elkaar gaan kom in ons FM eredienst. Baie hartelijk welkom en mag dit vir jou een seën wees. Voor ons begin, kom ons sluit die woord aan, bid ons aan. Hemelse Vader, ons dankie dat u vir ons gespaar het die afgelopen week om so by mekaar te kan wees. Dankie dat in midde van die pandemie ons hierdie technologie het en ook die vryheid van aanbidding het in Suid-Afrika om hier op Sondag by mekaar te kan kom, die woord te kan lees, dit te kan uitstuur op hierdie openbare publieke platform. Vader, ek bid dat u met ons sal wees by die lees en die oordenking van die woord, want u is vir ons die Alfa en die Omega, die begin en die einde van alles tot in alle eeuwigheid. Amen. Vriende, genade, barmhartigheid en vrede vir jou, van God onze Vader, ons Heer Jesus Christus, en deur die werk van die Heilige Gees. Ons skriflesing vanoggend kom uit Efesiërs 4 vers 25 tot hoofstuk 5 vers 2. Ek gaan nie die hele gedeelte lees nie en net na enkele verse verwys en ek nooi vir jou om die video nou te vries en die gedeelte deur te lees in die Bybel. Julle weet dat ek 'n fietsryer is en dat fietsry my sport is. En die ander dag ry ek met my bergfiets saam met my vriende en het was een baie rowwe pad gewees. Daar was diep dongas gewees, baie plekke het ons deur water gegaan en baie rowwe klipperige terrein. En toe ons uiteindelik klaar is, natuurlijk het ons dit baie geniet en ons asem kon skep en ons ervarings gedeel het, toe sê ek weet julle, as my pa nou vandag gesien het, waar het ek met hierdie fiets gery, dan sou hy nou vir my met my geraas het, of dalk vir my 'n goeie pak slaag gegee. Ja, want ons was as gesin, my pa en ma het fietse gehad, en ons het elkeen van ons vier seuns het 'n fiets gehad, en ons het saam gery, en daardie fiets was my eerste besitting. En deur die fiets het my pa vir ons geleer hoe om jou eiendom op te pas, die fiets skoon te maak. Hy het vir ons geleer hoe om die ketting te olie, lekplekke reg te maak en dies meer. Nou is ek 'n volwassene en kry ek nog steeds terugflitse van wat my pa my geleer het as kind. In hierdie gedeelte van Efesiërs 4 vers 25 tot 5 vers 2 is die opskrif daar riglyne vir 'n nuwe lewe. En hier gaan het oor riglyne, amper soos wat ek van my pa gekry het, oor hoe ek my fiets moet oppas, maar hier is dit oor die lewe. En dit gaan oor 'n aanpassing van persone wat vroeger in die heidendom was, wat nou iets nuuts moet aanleer, nuwe waardes moet aanleer, hoe lewe ons? En hierdie aanpassing ken ons baie goed en ek sê dit met versigtigheid vir iemand wat baie jare met 'n lewensmaat getroud was en die lewensmaat is nou weg en nou moet daardie persoon 'n aanpassing maak weer oor leer om te lewe sonder 'n lewensmaat wat as te ware lewenslang saam met hom of haar was. In Efesiërs 4 vers 25 en verder aan, lees ons oor hierdie aanpassing by 'n nuwe lewe, nuwe waardes wat ons aanleer, en wat is daar wat vir ons altyd herinner, soos wat ek my pa se woorde onthou, wat is daar wat ons herinner oor die lewe? Ek lees vir ons die eerste paar verse. Nou dat julle die valsheid afgelê het, moet julle onder mekaar die waarheid praat, want ons is lede van dieselfde liggaam. Hier somme in vers 25 kry ons al 'n aanduiding dat daar 'n verskil gekom het van vroeër heidendom, maar nou iemand in die Christendom. En nou moet daar geleer word hoe lewe 'n Christen.
En die volgende paar verse, tot in die einde van hoofstuk 5 vers 2, is daar een klomp riglyne wat Paulus dan sommer so vinnig noem. En hy noem hulle op, moenie steel nie. Praat net wat goed en wat opbouwend is. Moet nooit verbitterd of opvleend wees nie. Moenie woedend word nie, moenie vloek of skel nie. Moet niks doen wat sleg is nie. Wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar en vergewe mekaar soos God julle ook in Christus vergewe het. Hier is een klompie moets en moenies. Net soos wat my pa vir my gesê het, pas jou fiets op. Moenie deur die gate ry nie, moenie oor die klippe ry nie, oppas vir skerp voorwerpe. Is hier een klompie moets en moenies wat Paulus dan gee vir die nuwe geloofsgemeenskap. Mense wat splinterniet is, wat oorgekom het van die heidendom en nou nuwe waardes aanleer. En hierdie is een lang proces, want om jou waardes te verander is nie soos om een ligskakelaar aan en af te sit nie. Ons moet dit inoefen. Wat is die groot motivering? Wat is die groot beweegrede hierachter, dat ons dit sal inoefen om hierdie nuwe riglyne deel van ons alledaagse lewe en denke te doen? Op so'n manier, dat ons nie eers meer daaroor dink nie. Vroeger het ek gesteel, maar nou steel ek nie meer nie. Vroeger het ek baie gevloek en nou vloek ek nie eers meer nie. Wat maak dat ons dit inoefen, dat ons dit doen, sonder om weer daaraan te dink en te twyfel. Paulus noem twee ankers, en vir my is dit amper soos wat een mens ankerpenne in een rots inslaan as jy met een touw daarteen wil opklim. Die eerste anker wat Paulus vir ons hier noem, is in hoofstuk 5 vers 1. Omdat jylle kinders van God is en hy jylle lief het, moet jylle sy voorbeeld volg. Omdat jylle kinders van God is en hy jylle lief het. Net soos wat ek my fiets oppas en weet ek is pa Kali, hy is sy seun, hy het my onderrig hoe om die fiets op 'n sekere manier te hanteer, nou is die veld baie wyer, want Paulus sê, vir jou lewe moet jy onthou, jy is God se kind en hy het vir jou lief, en jy moet sy voorbeeld volg. Is dit nie prachtig nie? Dat ons, en ook ons ander wat in ons geloofsreis is, nie een van ons is al klaar met ons geloofsreis nie. Nie een van ons is al klaar met die aanleer om 'n Christen te wees nie, want dit is nog letterlik daaglikse werkie wat aanpassings wat ons moet doen. Die tweede anker wat Paulus vir ons gee, kry ons in hoofstuk 4 vers 30. En moenie die Heilige Gees van God bedroef nie, want hy het julle as die eiendom van God beseel met die oog op die verlossingsdag. Hier kom 'n nuwe dimensie by. Dat God se Gees in ons is. Dat ek nie net onthou wat my pa gesê het oor hoe ek my fiets moet oppas nie, maar hier is iets baie nader aan my. Dat God se Gees in my is en dat het hy is wat my voortdurend herinner en leer aan die woorde van Jesus Christus. En hy is ons metgesel. Hy is ons lewensmentor. En Paulus sê, moenie die Heilige Gees wat in julle is, teleerstel nie. God is so naby. Hy is in jou. Hy hoor jou gedagtes, jou woorde, jou dade, jou motiewe. Vriende, ons leef in hierdie tyd nog in afsondering, dat ons nog nie by die kerk by mekaar kan kom nie. Maar ons is almal deel van hierdie pandemie, wat 'n enorme impak op ons lewe het, en nog vorentoe verder gaan hê. Ons sal moet nie dink oor ons gemeente, oor hoe ons gaan funksioneer. Ons sal moet nie dink, wat is ons rol as lidmate by hierdie gemeente?
Want die wereld waarin ons bestaan, het so verander. Paulus roep ons op om te onthou dat ons als gemeente nie net bestaan, omdat ons al 62 jaar lang bestaan nie. Paulus roep ons op om te dink, maar ons het een kultuur van gezin wees, van kuier, van lach, maar het gaan verder as dit. Ons is veranker in God. Ons is die Heilige Gees in ons. En mag ons as gelowiges en ons as gemeente nooit los wees van hierdie veranker wees aan God nie. Dit mag nooit net gaan oor ons karakter as gesin by die Wesgesin, by die Wesgemeente nie. Dit moet gaan oor ek wat veranker is in God. Ek wat veranker is deur die Heilige Gees en God se stem hoor en my lei en leer. My gebed is dat vir my en vir jou en vir ons as gemeente dat daar 'n verdieping gaan plaasvind in ons geloofslewe in hierdie tyd, wat ons bitter nodig gaan hê vir die pad vorentoe. Mag ek en jy vandag weer verklaar, die Here, ek verbind my aan U, omdat U aan my verbind is deur die liefde van Jesus Christus. Dankie, O Heilige Gees, dat U in my woon en lei my, help my om U stem te hoor, dat ek U nooit teleerstel nie. Mag jy hierdie week wat voorlê bewus wees dat jy veranker is aan God wat vir jou lief is. En die Heilige Gees wat vir jou lei en leer om al hoe meer sy voorbeeld na te volg. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons dankie dat ons weer U roep en U stem kon hoor. Nie net soos 'n geheue wat ons herroep van wat ons ouers vir ons gesê het nie, maar deur die Heilige Gees hier binne ons, deur die woord wat ons geleer het. Ek bid dat U vir ons sal help om al meer U voorbeeld te volg in hierdie tyd. Help vir ons nog in hierdie tyd waar ons in afsondering is, dat ons stil geestelik verdiep sal word, dat ons ernstig sal word in ons toewyding. Help vir ons om hande te vat met die wat in nood is. Help vir ons om die mens te wees hierdie week wat U wil hê ons moet wees. Help ons om in die voetspore van Jesus te loop. Vader, behoed en bewaar ons, en as dit U wil is, bring ons weer volgende week hier by mekaar. Amen. Vriende, ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en sy Heilige Gees sal by my en by jou wees en bly. Amen. Alles wat mooi is vir jou.